Hey jy, ja jy wat kyk na die storie, word wakker. Skrik net tog asseblief wakker. Stop met jou besige werke, die gejaag na wind, die soek na die sukses. Stop net vir 'n oomblik. En kyk, daar is die lam wat geslag is, jou bruidegom. Word stil en luister aandagtig. Hoor jy wat ek hoor? Kyk, sê die Here, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem tog hoor en hulle hartsdeure oopmaak vir my, dan sal ek by jou ingaan. On earth I'd rather be. Here I am, it's just me and you, and tonight we make our dreams come true. It's a new world, it's a new start, it's alive with the beating of young hearts. It's a new day, it's a new plan, I've been waiting for you. God het toe gesê, laat ons mense maak na ons eie beeld, om te heers oor die visse van die see, die voëls van die hemel, die diere en oor die hele aarde, en oor al die kruipende diere wat op die aarde rond beweeg. Hy maak toe die mens uit stof, van die grond gevorm, is die mens gevorm, en hy blaas toe in die mens sy lewende asem. En so het die mens 'n lewende wese geword. God neem uit Adam 'n ribbebeen en hy vorm vir hom 'n vrou, sy gelyke. Saam is hulle een. En op die 7de dag het God gerus en hy het teruggekyk na sy skepping en hy het gesê, alles is baie goed. Die Here God het die mens in die tuin laat woon, om dit te bewerk en op te pas. Die Here God het die mens toe beveel, van al die bome in die tuin mag jy eet, soos jy wil. Maar, van die boom van alle kennis, mag jy nie eet nie. Die dag as jy daarvan eet, sterf jy. En so het die mens en sy vrou onskuldig met vertroue, geen angs, geen vrees of enige gebrokenheid in die tuin van God gelewe en dit bewerk. Die tuin bekend as vrede, as Eden.
Julle sal beslis nie sterf nie, maar God weet dat julle oë sal oopgaan die dag as julle van daardie boom eet, en dan sal julle soos God wees, deurdat julle alles ken. O, jene, ons is naak! Skaamte, begeerte, gebrokenheid, die sonde, die ewige dood is net op daardie oomblik gebore. Die Here se hart is stikkend gebreek soos die van 'n bruidkap. Die groom verlang na sy bruid en wonder. O Israel, sê die Here, julle was ontrou, maar kom terug na my toe. Ek sal nie vir altyd kwaad bly nie, want ek is genadig. Erken net dat julle skuldig is. Erken dat julle teen die Here julle God in opstand gekom het. Julle was ontrou aan hom, deur onder elke groen boom afgode te aanbid. Bely dat julle my nie gehoorsaam het nie. Kom terug na my toe, ontroue kinders, want ek is julle man. Ek het by myself gedink, ek sal julle graag soos my eie kinders wou behandel het, en ek sou graag hierdie mooi land vir julle wou gee. Nie een van die nasies se grondgebied is naastens so mooi nie. Ek het gedink, julle sal my vader noem, en nooit weer julle rug op my draai nie. Maar Israel, jy het soos 'n ontroue vrou wat haar man verlaat geword. Jy het my verraai. Op die heuweltoppe hoor 'n mens uitroep. Dit is 'n gehuil en gesoebat van Israel se mense. Hulle het afgedwaal en van die Here hulle God vergeet. Die Here sê, ontroue kinders, kom tog terug na my toe, en ek sal vir julle ontrouheid genees. Maar die mense is vasgevang aan sonde. Oor eeue heen vergeet ons gereeld van die Here. Ons loop agter die wêreldse versoekings aan, ons aanbid ons eie beelde, ons word dronk op die me, myself and I, en ons smag meer en meer en meer. Niks is ooit genoeg nie. Maar hier binne in ons is ons siek en ons is moeg. Maar so sê die Here,
Ek gaan haar laat boet vir al die kere dat sy die Baals gedien het en vir hulle geoffer het. Vir al die kere dat sy haar uitgedos het met ringe en versiersels en agter haar minnaars aangeloop het en my vergeet het. Tog, my geliefde, sal ek weer begin om jou die hof te maak. Ek sal jou na die woestyn toe bring en mooi dinge vir jou sê. Daardie dag sal jy vir my sê, my man, en my glad nie meer Baal noem of Baal beskou nie. Ek sal sorg dat jy die name van die Baals nie weer noem nie, en dat jy hulle nooit weer aanroep nie. Die dag sal ek vir Israel 'n ooreenkoms sluit met die wilde diere, die voëls en alles wat op die grond kruip. Ek sal die wapens vernietig en 'n einde maak aan die oorloë in die land, sodat daar rus en vrede kan wees. Ek gaan jou my bruid maak vir altyd. Ek gaan jou aan my bind deur my weldade en my goeie sorg, deur my liefde en my ontferming. Ek gaan jou aan my bind deur my onverbreekbare trou, sodat jy aan my, die Here, toegewy sal bly. Tears are falling, hearts are breaking. How we need to hear from God. You've been promised, we've been waiting. Welcome, Holy Child. Welcome, Holy Child. Luister, so sê die Here, wat jou geskep het, wat jou gevorm het, moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op die naam geroep. Jy is myne. As jy deur die water moet gaan, is ek by jou. Deur die riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie eers brand nie. Want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. Ek gee Egipte as losprys vir jou, Kus en Sheba in jou plek, omdat jy vir my kosbaar is. Omdat ek jou hoog ag en jou liefhet, gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. Fragile fingers sent to heal us, tender brow prepared for Omdat jy kosbaar is, stuur God sy enigste seun Jesus Christus om sy liefdesverbond met ons te sluit aan 'n sondaars se kruis. Alleen, hartseer en benoud het ons redder, ons verlosser, die Messias, die lam van God in die tuin van Getsemane gesit en gevra, laat u wil geskied, o Vader. Net so vernederd soos 'n man wat deur sy vrou verneek was met die ander man, die vyand wat wil breek en doodmaak en skei. Maar ten spyte van ons ontrouheid aan ons man, aan ons verlosser, aan ons redder, maak hy die seël. Hy sluit die belofte met sy onskuldige bloed, die lam van God. I could promise. We know full well there's just time.
to hold you. So is it wrong to dance this line? And to cherish you. If your heart was full of love, I could promise to be there in sickness and in health. give it up. I could say, till death do us part. 'Cause what about angels? But I won't. Those vows are for They will come, optimistic they will couples. go make us special. Oh, The ones full of hope. don't give me up. I am not optimistic. Don't give I am sure. me up. I am steady. How unfair, it's just our love. Found something real that's out of touch. But if you'd search the whole wide world, would you dare to let it go? So this, I am sure, 'Cause what about angels? you are my partner. They will come, they will go make us special. My very best friend. Don't give me up. My heart beats for you. 'Cause what about angels? They will come, they will go make us special. It's not about angels. Angels. Waarom kan ons sy geliefde bruid, die kerk, die liggaam van Christus, dit nie eens raak sien nie? Waarom is ons so blind en verlief op 'n selfsugtige en 'n liefdelose besluite wat hierdie vyand, wat hierdie wêreld vir ons beloof? Waarom jaag ons agter wêreldse versoekings aan? Kan ons nie net vir 'n oomblik indink dat God hartseer is nie? Omdat ons soveel keer hom verraai het vir geld, vir sukses, soveel keer verloon het by die werk, hom ontken het, ons ken hom glad nie, en hom ook verlaat het, soos ons maar die samekoms van die kerk verlaat. Die Here het baie dinge vir ons gedoen, want hy is oneindig lief vir ons. Inteendeel, hy het ons so oneindig lief, hy is jou skepper, jou lewensmaat, en hy wys en herinner ons elke dag, hy herinner ons gereeld, dat hy ons lief het. Hy het alles prysgegee ter wille van jou en van my. God wil so naby aan ons wees. Daarom het hy dinge reggemaak, dit wat ons verkeerd gemaak het, wat die bruid verkeerd gemaak het in die tuin, het hy kom regmaak, hy moes die prys betaal het. Alles het hy opgeoffer vir sy bruid. Die pyn en die lyding en die straf wat hy gedra het hy ter wille vir sy bruid gedoen. Ter wille van ons. Word tog wakker, skrik wakker, sien jou eerste liefde raak, die een wat nog altyd was, is en ook sal wees. Word tog asseblief wakker. Bely, draai terug na die Here toe. Leef en wees
verlief soos die tye toe ons in honeymoon stage was. Kom tog nader aan jou man. En jy, o liewe bruid, ons wat die bruid van Christus is, die kerk, wanneer ons nader en weer verlief is, sal ons rus en vrede en vreugde ontvang, want God die Almagtige is barmhartig en genadig. Word gou wakker, want die Here kom soos 'n dief in die nag. Here, ons is so besig dat daar in ons lewe nie eers tyd is vir alles nie. Ons leef net vir ons eie belange. Ons kyk die seëninge wat U vir ons elke dag gee so dikwels mis. Ons dink groter, vinniger en meer is altyd beter. Ons is dikwels te gejaag en te moeg om vir ander om te gee. Ons sien dikwels die mense rondom ons nie eers raak nie en ons luister nie eers in liefde na hulle nie. Help ons dat ons nie die lewe self en vir U daarin mis moet loop nie. Here, wees ons genadig, wees die bruid nadig en maak ons wakker sodat ons weer in ons honeymoon stage naby aan U kan leef en wees. Amen. There's no shadow you won't light up, mountain